Oké, ons gaan zwart kruid roer schiet, 60 grain met 375 grain punte. Eerst laat ons die kruid hier in. Sien achter die tafel. Kom die kruid voor in. Laat ons die punt. Die punt. 375 grain. Stamp ons vast. Dan percussion cap. Okay. Oorplak. Dit staan jy sommer. Staan net daar sommer af neem ons. Okay. My derde skoot. Dan sal ons gaan kyk waar geskiet het. Dis hy. My derde skoot, kom ons stap. Kyk ons mooi af. Nee, papa, daar is ek nog papa. As jy daar kom te skiet, druk hy. Laat hy terug op stamp hy. Drie skote op so 50 meter. My heel eerste drie wat ek geskiet het. So ons gaan hom nou 'n bietjie stel. Dit ons kyk of ons in die boel kon kom. Ek wil net agterkom hoe ons hom gaan gestel kry. Hou ek 'n timer, ek kan stop. Okay.